Welkom in die teenwoordigheid van ons almachtige Vader. Het is voor mij so een groot voorrecht om Godse woord in vandaagse woorden te brengen. Ik voel klein, ik voel min, en ik weet op mijn eigen kan ik het niet doen. Nie. Maar gelukkig weet ik dat die Heilige Geest ook hier is om ons te helpen. Ik vermoed, hij zeker na die preek so'n bietjie nat gesweet om voor mij op die pad te hou. Maar dank je toch dat die Heilige Geest daar is om ons te helpen en vir ons kracht en wijsheid te geven. Het is Pinkster tijd en ons gaan vandaag en vanavond en tot donderdag aand om 7 uur en dan weer volgende zondagochtend om 9 uur saam om Godse woord keier. Ons gaan 8 keer door die saligsprekingen van Jesus in Matteus 5 stap. Ik wil jou uitdaag om een afspraak te maken en elke keer in te skakel. En als je niet dag 7 uur kan kijken, kan je die dienst enige tijd op YouTube kijken. Ga net naar kruispad.tv en klik op vorige erediensten. Ik weet, jij gaat anders aan die andere kant uitstap. Niet omdat ik iets gesê het nie, maar omdat die geest van God met jou gevoel het.
Misschien moet ik net eerst een beetje achtergrond geven oor waar Pinkster vandaan komt. In die tijd van die christelijke jaar waarin ons nou is, is het die meest belangrijkste. Ons het Paasvrijdag bij die kruis gestaan en Paaszondag het ons bij een leeg graf gestaan. Voor de verlede donderdag het ons Jezus de terugkeer naar zijn Vader gevier. Jezus het voor zijn disciples beloof dat hij zijn geest vir hulle en voor ons zal stuur. So 10 dagen nadat Jezus in die hemel opgevaard het, was sy disciples in die boventrek by mekaar gewees. Daar was een groot geraas en donder uit die hemel uitgebassein. Die Heilige Gees het soos rooi tonge op hulle elkeen neergedaal. Soos wat die COVID-19 virus die landskap in ons wereld verander het, en soos het die geskiedenisboeke heeltemal herskryf, so het die komst van die Heilige Gees die appelkar heeltemal kom omgooi. Die Heilige Gees het op die disciples en 120 mense neergedaal. Dit het so 'n konsternasie veroorsaak, dat duisende kom kyk het. Petrus het die mense toegespreek, en net daar het 3000 mense tot bekering gekom. Pinkster, of die Engelse woord daarvan, Pentecost, kom van die Griekse woord, Pentecostai, wat beteken die 50ste dag. Pinkster Sondag, wat ons volgende Sondag vier, is net mooi 50 dae na die Opstanding Sondag. Pinkster is een feest. Dit is een feest waar ons God die Vader eer. Hy wat die hemel en die aarde geskep het, hy wat vir ons geskep het, die Skepper God. Maar ons vier ook die Planmaker God. Die God wat gesien het hoe ons nie by hom uitkom nie. Die God wat gesien het dat ons swaar dra aan ons sonde en die straf van die sonde. Ons kan nie eers een pad na hom toe kry nie. Daar het God een plan gemaakt om sy seun te stuur, om vir ons sondes te sterf aan die kruis. Ons kom eer die lewensreddende plan. Ons kom vier ook die feest oor ons broer Jesus wat bereid was om die Via Dolorosa te stap en aan die kruis te gaan sterf. Die hooffokus van hierdie feest is die Heilige Gees wat uitgestort is, precies 50 dae na Jesus' opstanding. Soos wat Jesus vir ons beloof het. As dit nie vir die Heilige Gees was nie, sou ons dit nie gemaakt het nie. Op ons eie is ons eenvoudig net te min, ons is te pap om staande te bly in hierdie woeste wereld. Daarom eer ons vir God, en ons eer vir Jesus, en ons eer die Heilige Gees, ons vier fees oor die Heilige Gees, omdat hy na die aarde toe gekom het. Maar Pinkster Sondag is eindelijk eers volgende Sondag. Hoekom begin ons dan nou al? In 1861 het daar een traditie in Wellington begin, waar daar in die voorafgaande week bidure gehou is, ter voorbereiding van Pinkster Sondag. En dit is precies wat ons nou doen. Ons begin ons nou al recht kry vir die feestvieringe van Pinkster Sondag. En ek wil jou weer uitdag om dit saam met ons te kom doen. Onse Here, dankie dat u die goeie plan gehad het om elkeen van ons te skep. Dankie Here dat u al voor ons geboorte, voordat ons ouers een idee van ons gehad het, alreeds aan ons gedink het. Dankie Here vir u wat die blink planmaker is, en dat u die seun gestuur het, om te kom sterf vir ons elkeen se sondes aan die kruis. Dankie Here dat u, toe Jesus opgevaar het na die hemel, nie vir ons as mense alleen hier agter gelos het nie, maar vir u gees gestuur het, om nie net by ons te wees nie, maar ook in ons. En daarom Here vier ons feest, en daarom kan ons nie anders as om dankie te sê vir u nie, Here. Want sonder u gees, Here, sou ons dit nie gemaak het nie. En daarom, Here, eer ons u al die pad. Ons vra, Here, dat u ons almal se ore en ons hart sal oopmaak vir die ontvangs van u boodskap. Amen. Ons vier die week die koms van die Heilige Gees. Maar wie is die Heilige Gees? Kom ek lees vir jou 3 verse uit die Bybel wat vir ons mooi die prentjie van die Heilige Gees oopmaak. Johannes 14 vers 16. Ek, sê Jesus,
sal met die Vader praat. Hy sal vir julle een speciale helper stuur. Hierdie helper ken net een pad, en dit is die pad van die waarheid. Ek praat natuurlijk van die Heilige Gees. Die Gees sal julle nooit alleen los nie, maar ooral by julle wees. Julle sal gauw die Heilige Gees in julle lewe herken, want hy sal heeltemal deel word van julle. Dan lees ek Romeine 8 vers 26. Intussen het God sy Gees aan ons gegee om ons in ons swakhede te help. Ons grootste swakheid is dat ons nie aldag weet wat ons moet bid nie, maar in sulke tye bid die Gees self vir ons. Hy vertaal al ons swaarkry in hemelse taal. Kan ek het weer lees? Hy vertaal al ons swaarkry in hemelse taal. Hy gaan sug en kla namens ons daar by God. En omdat God die Heilige Gees deur en deur ken, weet hy precies hoekom sy Gees so ernstig vir ons bid. En God weet ook dat die Gees altyd volgens sy wil vir ons gelowiges sal bid. Jesaja 11 vers 2. Die Gees van die Here sal in hom wees en sal hom help om die situasies reg op te som en die regte besluite te neem. Die Gees sal hom toerus om een vaardige koning te wees wat weet wat hy wil doen. Hy sal onder leiding van die Gees in 'n intieme verhouding met die Here leef en hom met eerbied dien. Een intieme verhouding met God dien. Die Heilige Gees is God. Ek sien die Heilige Gees wat in ons lichaam woon soos in huis. Hier in ons huis is daar 'n baie klomp kamers. En baie keer laat ons hom nie toe om in al die kamers in te kom nie. Baie keer sê ons vir die Heilige Gees, maar ons gaan vanavond braai en daarom is jy nie heeltemal welkom in die braaikamer nie, want die pelle, dit gaan 'n bietjie van 'n ongemaklike situasie wees. Die probleem is, as ons nie ons volle lewe met al die kamers aan die Heilige Gees oorgee nie, kan hy nie pa staan vir wat ons aanvang nie. Baie keer sê ons dinge en ons doen dinge wat lyk op ons pad agterlaat. En as ons dan die pere daarvan pluk, dan wil ons dadelik weet, maar waar was die Heilige Gees? Hoekom het die Heilige Gees ons nie besaai met wysheid nie? Dit is omdat ons in sekere tye van ons lewe die stuurwiel oorneem. En die Heilige Gees laat sit op die passasiersitplek. Onthou, die Heilige Gees oordonder nie. Hy gryp nie. Hy druk hom nie in waar hy nie ingenooi is nie. Hy skree nie. Hy praat sag. Ons moet meer en meer van ons lewe oorgee in die hande van die Heilige Gees. En ek weet, dis nie maklik nie. Ons wil ons eie ding doen. Ons wil ons eie ding op ons eie manier doen. Maar ons moet weet dat ons al hoe meer ruimte moet skep vir die Heilige Gees om sy dinge in ons lewe te doen. So hoe lyk die lewe waar die Heilige Gees die stuur oorgeneem het? Jesus spreek daar teen die berg vir 'n skare mense. In Matteus 5 lees ons van die bergpredikasie. Die saligsprekinge is in die eerste gedeelte van Jesus' preek. Jesus' styl is soveel anders as waarin die mense gewoond was. Hy wil nie 'n klomp reels kom neerlê nie. Hy wil nie straf nie. Nee, Jesus wil eindelijk die mense kom seën en hulle vry maak van die las van die wet. In die preek vertel Jesus vir ons hoe 'n kind van God moet lyk. Hy gee 8 eienskappe van hoe het lyk, 'n lewe lyk wat deur die Heilige Gees bestuur word. Op 'n manier kom teken hy vir ons 'n prentjie van hoe 'n perfekte disipel lyk, hoe die nuwe Christen moet lyk. Iets waarin ek en jy moet strewe, want dit is 'n wonderlike plek waarby ons kan uitkom. Jesus sê, as ons so 'n lewe kan leef, as ons toelaat dat die Heilige Gees in al die kamers kom woel, sal ons geestelik gesond wees en geestelike welvaart beleef. Die Griekse woord wat Jesus hier gebruik is makarios, wat in Engels vertaal word met blessed, of in Afrikaans met geseend en gelukkig, is eintlik so beperkend, en het verduidelik nie eintlik die hele betekenis van die woord nie. Wanneer Jesus sê geseend, is die wat afhanklik is
bedoel hy, as ons saam met die werking van die Heilige Gees dit reg kry, sal ons gelukkig wees. Ons sal heelheid ervaar. Ons sal content wees. Ons sal ware vrede hier in ons binnenste ervaar, wat alle verstand ten boven sal gaan. Ons sal innerlijke satisfaksie beleef. Vreugde vir ons siel. Ons sal arriveer by daardie plek van rustigheid, wat ons so nasmag. Hierdie is verseker nie moontlik op ons eie nie. Net die Heilige Gees kan ons hierin help. Hierdie week en hierdie reeks gaan ons elke keer stilstaan by een saligspreking. Kom ons lees die saligsprekinge. Matteus 5. Eendag, toe Jesus sien hoe baie mense na hom toe kom, het hy teen 'n berg opgeklim sodat hy hulle kon leer. Sy volgelinge het saam met hom teen die berg opgeklim. Nadat hy gaan sit het, sê hy vir hulle, gelukkig is almal wat van God se goedheid en sorg afhanklik is. Hulle sal definitief 'n plek kry in sy nuwe wêreld. Gelukkig is almal wat hartseer is oor al die pyn en swaar kry in hierdie wêreld. God self sal hulle trane afdroog. Gelukkig is almal wat nie dink dat hulle belangriker is as ander mense nie. God sal sorg dat elke stukkie grond in sy nuwe wêreld aan hulle behoort. Gelukkig is almal wat met alles in hulle daarna streef om te doen wat God vra. Hy sal binnekort hulle verlange na hom vir altyd wegvat. Gelukkig is almal wat regtig vir ander mense omgee. God sal binnekort vir hulle wys presies hoeveel hy vir hulle omgee. Gelukkig is almal wie se lewe van binne af nuut geword het. God sal sorg dat hulle hom met hulle eie oë sien. Gelukkig is almal wat vrede maak tussen mense wat in vyandskap met mekaar leef. God sal op die laaste dag voor almal sê dat hulle sy kinders is. Gelukkig is almal wat deur ander mense beledig en vervolg word omdat hulle doen wat God vra. Hy sal sorg dat daar vir hulle plek is in sy nuwe wêreld. Gelukkig is julle wanneer ander mense julle te lyf gaan, julle sleg sê en klomp leuns oor julle vertel omdat julle my volgelinge is. Wanneer dit gebeur, moet julle sommer baie bly wees. Spring op en dans rond van vreugde. Want dan wag daar 'n baie groot beloning op julle in die hemel. Wanneer hierdie dinge met julle gebeur, moenie moed opgee nie. Onthou, God se boodskappers het nog altyd deurgeloop onder ander mense se haat. Lang voor julle tyd is die profete al vervolg. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Gelukkig is almal wat van God se goedheid en sorg afhanklik is. Gelukkig is die wat besef hoe afhanklik hulle is. En hoe het hierdie COVID-19 virus nie vir ons op ons plek kom sit nie. Ewe skielik besef ons hoe nietig, hoe klein, hoe buite beheer, hoe beheerloos, hoe onmagtig die mens is. Een klein virusie wat die hele wêreld tot stilstand gebring het. Ek onthou nog, dit was een paar dae voordat ons gehoor het van die virus, dat ek op pad was na my kantoor toe, toe ek besef vir myself gesê het, maar hoe happy ek is. My skuld is onder beheer. My kinders se studiegelde is op datum. Ek en Renata is op 'n goeie wicket. Iemand het vir ons 'n halwe lam geskenk. Wat kan nou verkeerd loop? Wat 'n verrassing het nie vir my om die draai gewag nie. En as ek na hierdie paragraaf in my lewe kyk, waar het my vreugde gelê? In my huis, in my kinders se studieskuld, in kos. Die wêreld skilder vir ons so 'n mooi prentjie. As jy 'n mooi huis het, as jy 'n blink kar het, as jy mooi snazzy klere dra, pragtige geboude lyf en 'n dik chequeboek het, wel deesdae gebruik ons nie meer chequeboeke nie, maar die regte kleerkaart het, 'n goue een of 'n platinum een of selfs 'n swarte. Ek sien my bank se top ene is nou pink. Wie wil nou 'n pink kaart hê? Maar dit is wat die ware wêreld vir ons sê, dis waar geluk lê. En ons glo dit. Kyk 'n bietjie waaraan spandeer jy die meeste van jou tyd om geld in die hande te kry, om hierdie wêreldse genot aan te skaf. Maar weet jy, hoe meer pond jy het, hoe meer is jy geworry. Geworry oor die paswoord by jou bank, geworry wat met die markte aangaan. Jesus kom help ons vandag so 'n bietjie om ons visie te verander.
Hy sê vir ons, ons moet besef dat ons op ons eie dit nie gemaakt nie. Op ons eie maak ons droog. Op ons eie kan ons dit nie doen nie. Ons moet erken dat ons afhankelijk is in alles van God. Ons moet nooit denk, ha, nou het ek dit gemaakt nie. Nou het ek gearriveer nie. Ons koskaste is vol. Ek het een goeie werk, my besigheid maak mooi. Want dit bring nie ware geluk nie. Maar eerder ware worries. Al speel ek vir die beste span. Al vat ons al die bekers, selfs die wereldbeker. Oor een paar jaar staan ons allemaal weer daar langs die kantlijn en moet ons beklei vir die beker. Die vreugde met die wen van een beker is van korte duur, want dit is nie ware vrede en vreugde nie. Ware vrede kom as ons besef hoe arm ons is. Dit is een ander stel reels waarmee Jesus werk. Soveel anders is waar wat vir die wereld sin maak. Ons moet humbel wees oor onsself. Ons moet erken dat ons sondaars is en so nou en dan die pot mis het. Ons gaan foute maak. Ons moet dit erken. En ware vreugde kom as ek my hand opsteek en sê, Here, ek kan nie. Here, ek moet hulp kry. Ons moet ons sagte plekkies uitwys. Ons moet ons swakpunte uitlig en wys waar ons weak link is. Dan staan ek as 'n bedelaar voor God, leeg, honger, arm, met niks wat in die pad staan nie. Dan kan God ons volmaak met die dinge wat regte vrede bring. Ons weet dit al goed, dat 'n alkoholist nie gejaap kan word, voordat hy sy hand opsteek en sê, hey, ek het 'n probleem. Ek kan die ding nie beheer nie. As ek een glas gedrink het, dan moet ek die bottel klaar maak. Wanneer ons so leeg voor God staan, kan hy met sy gees sy intrek neem in ons lewe. Hy sal dan vir ons gee wat ons nodig het. Hy weet dit, want hy het ons geskep. Hy is die skepper God. Hy weet wat ons nodig het. Hy weet wat ons elkeen nodig het. Wanneer ons leeg voor hom staan, sal hy vir ons gee wat ons nodig het. Hy sal ons help om los te kom van die wereld en ons fokus te verskuif weg van die wereld na God, waar ware vreugde lê. Ons allemaal maak dit eintlik nie. Ons allemaal het ergens 'n vlom en tekortkoming. En ons moet mans en vrou genoeg wees om dit te erken. Dan sal God sy intrek neem en volmaak en regmaak en alles in perspektief plaas, sodat ons kan sien waaroor die lewe eintlik gaan. Dat ware vreugde lê nie in goeders wat die wêreld vir ons wil sê nie, maar juis hier waar ons leeg voor God staan as boemelaars met niks nie. Dan wanneer God vir ons gee, sal vreugde wat die mense verstand te bowe gaan oor ons spoel. Dan sal ons vreugde ervaar van die swaar tye. Dan sal ons in virustye soos nou nie onvrede ervaar nie. Dan sal ons nog steeds kan jubel en staande kan bly, want ons weet, ons was eers boemelaars, en nou is ons met God se gees gevul. Dis nie maklik nie, ek weet. Dis nie maklik om in ons kultuur om te sê, ek is jammer, ek het 'n fout gemaak. Dalk is jy bang om jou hand op te steek, dalk is jou foute te veel. Maar dink wat het met die verlore seun gebeur. Toe hy sy bewaarde in sy sak steek, het sy vader vir hom ontvang met open arms. Net so sal ons vader ons ontvang. Ons moet weet dat soms het ons 'n breakdown nodig vir 'n breakthrough. Dalk moet jy die gat wat in jou is vir God wys. Hy staan gereed om dit te vul. En so vol van die gees sal ons elkeen 'n plekkie kry in God se nuwe wêreld. Amen.